lewe versigtiger. Stadiger en versigtiger is nie dieselfde ding nie. Jy kan stadig dom foute maak. Jy kan stadig nog steeds foute maak. Dit rek dan net die leiding uit. Maar jy moet versigtiger ook lewe. En nou, ek het 'n paar versigtig verse in Spreuke 14 vers 16. Skryf Salomo vir sy seun: "Wie wysheid het, is versigtig en vermy die kwaad." Klink dit reg? As jy nou gaan stadiger ry, dan ry jy nie in elk geval deur die slaggate nie. Daar's 'n rede hoekom jy stadiger gaan, sodat jy die foute makliker kan sien en aanpassings kan maak soos jy aangaan. So jy lewe versigtig sodat jy die kwaad kan vermy. Wie wysheid kortkom, is roekeloos en selfversekerd. Nou dis snaaks hierso, want versigtig kan lyk soos bang en roekeloos soos vreesloos. Maar baie mense wat vreesloos is, is net dom. Hulle doen goed wat hulle nie behoort te doen nie en hulle pluk die vrugte in hulle lewens daarvoor. Nog een in Efesiërs 5 vers 15 sê, wees baie versigtig hoe jy hulle lewe, nie soos die onverstandige mense nie, maar soos verstandige mense. Kom ek gee julle nog een. Spreuke 4 vers 23 sê Salomo, wees veral versigtig met wat jy in jou hart toelaat, want dit bepaal jou hele lewe. So ek en jy moet versigtig lewe. Ons moet stadiger lewe, maar ons moet ook versigtiger lewe. Ons kan nie net op hierdie pad aangaan redeloos en denkeloos. Nee? En hierdie geleenthede wat ons hierdie tekens sien, help ons om te sê, okay, kom ek dink weer, hierdie pad waarop ek nou is, is dit die regte pad? Is hierdie die pad waar ek behoort te wees? Is dit regtig waar die Here my wil hê? Wie is die mense om my? Wie is die mense om my? Is hierdie die mense wat my help om nader in die Here te kom? Nou hoorie, almal van ons moet ongelowiges in ons lewe hê wat jy besig is om van Jesus te vertel en nader aan die Here te trek. Maar baie van ons het ongelowiges om ons en wanneer ek by hulle is, dan doen ek goed wat ek nie behoort te doen nie. En partykeer, weet, moet jy vriendskappe breek. Partykeer moet jy verhoudings breek, want dit doen skade aan jou verhouding met die Here, jou verhouding met jou gesin en daai wysheid het ons nodig. En daai vraag moet ek vra, op watter pad is ek nou? En dan, waarheen roep die Here my vorentoe? En dis waarop ek moet aandag gee, dis waarop ek moet konsentreer. Here, waar wil U my hê?